Je weet, ek het in Suid-Afrika groot geword en ek het gedink die winters was baie koud. Nou bevind ek my in Wisconsin en ons is reg hier teen Kanada. En nou vind ek die winters is vir my baie draaglik. En toch is dit so minus 15 grade soms, miskien selfs meer, minus 20 grade. En toch vind ek dis nie te sleg nie, om die waarheid te sê, ek ry fiets in die winter. Nou, is my interessante vraag so, hoe is dit dat ek nou denk die winter is nie so sleg nie, maar toe ek jonk was, het ek gedink een Suid-Afrikaanse winter met 2 grade Celsius, was ijskoud. Nou, want ek sê vertel wat met my gebeur het, 2 interessante gebeurtenisse, en al 2 hierdie gebeurtenisse het dieselfde doel gedien, en dit is, ek het gaan kyk wat achter die berg lê. Ek het gaan uitvind nou, hoe is dit nou op sy ergste? Ek het het soort van uitgedaag, sonder dat ek het regtig besef het. En toe ek die realiteit ervaar het en ten volle in die gesig gestaar het, toe vind ek, ja, dit is nie heeltemal gemakkelijk nie, maar ek kan het doen. En ek dink dit is daai punt wat my heeltemal verander het. So laat ek vir jou gou die 2 punte noem. Ek was 'n jong oukie, my ma, ek was net na kerk gewees, my ma was nog in 'n vergadering of iets, en ek sit in die kar en wag vir haar, in die middel van die dag, in die somer, met my pak klere aan. Och, en is so ondraaglik warm, en sy moet nou kom, en wat ook al. En ek kyk die story so uit, en ek besef, jy weet, of ek nou sit en wag, en of ek nou die lewe bietjie interessanter maak, is die selfde tyd wat verby gaan, so kom ek doen ietsie interessants. En toe kom ek met die snaakste voorstel na vore. Ek besluit, ek gaan al die vensters toedraai, my lekker toe knoop in my pak en kyk wat gebeur. Kyk, dit wil ek bietjie ervaar. Ek dink, ja, dat sal nou seker soos 'n sauna wees en jy sit nou so bietjie daar en warm kry. En dit is precies wat het was. Ek het bietjie gesweet, maar dit was nie erg nie. Ek kon het heeltemal verdra. Een rukkie later, toe kom my ma en draai ons die vensters op en ek ry en is toe so lekker koel natuurlijk, omdat ek nat gesweet is. Maar daai oomblik het in my lewe vir my soveel beteken. Want wanneer het regtig warm is, herinner ek my aan daai dag toe ek vir myself gesê, ek kan dit doen, dit is ok. En ek vind dat wanneer het warm is, kan ek myself heroriënteer om nie te fokus op die hitte nie, maar dit te verdra en nog steeds te fokus op wat my werklik belangrik is en wat ter sake is. Nou, interessante dinge, die sel het met my in die winter gebeur. Ek het gaan kampeer in die middel van die winter hier in Wisconsin, diep sneeuw, lekker koud in die oggend. Nou praat ek soos 'n Suid-Afrikaner, nie lekker koud in die oggend nie, lekker koud in die dag, in die middag, in die aand, in die nag, in die oggend, dis ver benede vriespunt die hele tyd, so, en daai ding van lekker koud in die oggend is al snaaks. Maar, ek het myself goed voorbereid, met warm goeders, natuurlijk, jy is heeltyd buiten, en jy slaap in 'n tent buiten, in die kou, maar ek was goed voorbereid gewees. En, om weer eens te met myself te kan bewys, dat ek kan het doen, het 'n geweldige verskil gemaakt. Dat nou, berei ek voor vir winter, ek weet hoe dit voel, en as jy goed voorbereid, kan jy fokus op die dinge verder as die koue. Dan ervaar jy die absolute wonderlike stilte, die privaatheid van almal is in hulle huisies toegewikkeld, en jy is hier buiten en jy in 'n private wonder. Dit is iets besonders om dit te ervaar. So ek geniet my winters nou, dis my glad nie meer nou die probleem, so die woorde so koud, ek wens dit was nie warm, ek focus nie daarop nie, ek geniet het. So, ek noem dit sommer net interessantheid vir jou, want jy weet nooit, miskien kan jy vir jouself ervaring of 2 inbou in jou leven, dat jy verder as die temperatuur kan focus, en dit vir jou heeltemal draaglik is. Man, dit maak die leven soveel lekkerder. Nou geniet ek somers, ek geniet winters, en ek kyk nie net vas na die temperatuur heel dag nie. Dis hoe om te lewe.